Enemy squad is on its way to the guard post. Watch yourself. Ik wil niet prikken. Wat gaan we aan? Ik wil niet, prik niet. Lie down. Spit it out. Where are your friends? Coming too. Roger that. You gotta extract him. Subject on board. Leave the rest to us. Out.
get me. Talk. Where are the others? Na 2 weke gelede besoek. Afrikaanse band is dit. Ja, nasies binne die nasie staan. Geen herken het nie, maar dis slim politiek. Jy kry al die swartes saam in een plek en jy dwing hulle om onafhanklikheid te kry. Of in ander woorde, jy dwing hulle om hulle regte as Suid-Afrikaanse burgers op te gee. Jy begryp? Ek sou slim daan kry. Die hele wêreld is slim daaroor. Nie net die UN. Sun City is die plek om te besoek. Hulle is vrygestel van Suid-Afrikaanse wette, so hulle die casino's, stripshows, die hele kit toe. Jy moet het gaan uitcheck. Ja, fuck it. Ek sal nie daar die type uitbuiting ondersteun nie. Apartheid sal eindig voor jy besef. Die Suid-Afrikaanse regering kan nie uithou onder die ekonomiese sancties nie. Jy is 'n vervelige doos. Ja, hou aan praat. Ek het dinge om te doen. What? Ekpa, stay okay. Subject on board. Leave the rest to us. He's coming too. Roger that. Huh?